Dis ons kinders se beurt om hulle ervaring met ons te deel. Ons het die volgende twee vrae aan hulle gevra en sê hulle moet antwoord. Hier by die huis mis ek, maar dis vir my lekker. Hier by die huis mis ek my familie, my maats en my juffrou. Maar dis lekker dat ons nie meer so baie rondry nie en dat alles rustig is. Hier by my huis mis ek my onderwijsers en maats. Dis ook vir my lekker om dat papa hier is en dat ek nie hoef visio te gaan. So by die huis mis ek vir my maatjie Ewel en vir Ker en is my lekker om hier by die huis te bly want my pa, ma en pa sorg my so maatjie. En dus ek mis die kerk so baie vir jou ook dan ek in die kabaai. Mis ek my vriende en al my juffrouens en het is my lekker by die huis om ek my familie te spandeer. En een middelwerk zijn. Oomelijk mis ek vir Johan en vir my juffrou en vir my school. Wat is veel lekker? Wat is lekker om dan met my mama en my papa blokjes te bou en my kleur te speel en ook om met saam met die weesje te bou en saam met hulle op die trampolien. En het is lekker om zo met hulle lekker te speel. Amen. Hier by my huis oorweldig al die nieuwe aanpassings my soms. En ek mis het om net eens erg om die dal te gaan stap. Maar ek geniet het om meer tyd by Jesus se voete te spandeer en om meer uit sy woord te leer. Hallo, my naam is Ruben. Hallo, my naam is Menke. Ek mis vir my ouma se plaas en my hele skool en ek mis vir die diere en wat ek baie by die huis hou is om my sussie perkie te speel en so met my mama en papa in die nag flieks kan kyk en spieletjies kan speel. Bye bye. Ek mis my my maatjies by die skool, my skool, my netbal en ek mis ook die kerk. En ek hou daarvan by die huis om saam met my mama en my papa en my boetie flieks in die aande te kyk. En ek mis ook en ek hou ook daarvan om saam met hulle speletjies te speel en ek hou ook daarvan as mama en papa nie besig is nie, dan speel ons almal baie keer 'n game saam of doen lekker goedjies saam. Bye! My naam is Daniel en ek mis baie van my meisie en ek mis ook baie daarvan om lekker te gaan kamp. Wat ek hou van lockdown is dat ek kan op die rekenaar my huiswerk doen en ek kan dan lekker ook som met my sussie spandeer. Hallo, my naam is Caroline en wat ek die meeste mis in lockdown is school en al my maatjies. Wat ek die meeste van hou in lockdown is om laat te slaap, heel dag met my broer te speel en met my kokkatiele ook te speel. Hallo Tante Karika, dit is baie lekker vir my om in die lockdown en dit is baie lekker om hier so by die huis te wees saam met die familie en dat ek my huiswerk kan doen en saam met my broer en my pa bietjie en buite lekker tennis gespeel en ja, dit is net baie lekker hier so my huis met die lockdown doen. En die ding wat nie lekker is nie, is dat ek mis om school toe te gaan, ek mis my maatjies en allerhande goed wat ons doen en ek mis om saam met my maatjies een dag by hulle huis weer te gaan speel en ja, so dis my ding. Bye! Hallo Tannie, ek mis baie my maatjies by die school en die sport, maar dit is lekker omdat ek aan my huis my pa en my broer van sport speel. En voordat die lockdown is, ek mis my baie die see, want dit is eintlik lekker daar.
geïnternaliseerd as vriend. En het is actually baie lekker waar je huis, want je kan homeschool en je kan je huis, je kan met jou maaikies en jou juffrou praat op een sekere groep hier. So, het is eindelijk de school, maar waar je huis. So, het is eindelijk lekker. Baie tannie. Hier by die huis is ek baie bevriend.